Die waarschijnlijkheid dat myne beter is, is baie goed. Ja, dat is ook waarschijnlijk, dus ek stap. Oké. Goed, ons sal moet dit dan uitsorteer met een relatieve frequentie. Met andere woorden, ons kan waarschijnlijkheid bereken deur dat almal proe aan jou ouma's saus en aan my saus. Wat? Keine metal. Dis lekker. En dan kan ons sê, uit 30 kinders uit, het 17 gesê, myne is beter, en 13 het gesê, jou ouma's is beter, so die waarschijnlijkheid of die relatieve frequentie dat myne gewen het was 37. Dit is relatieve frequentie, julle, precies wat ek nou net verduidelik het. Wat is relatieve frequentie? Hoef jy eindelijk te weet nie. Maar wat is relatieve frequentie? Frequentie beteken die hoeveelheid keer. So sê nou ek flip een muntstuk en ek flip van 100 keer. Hoeveel keer is hy veronderstel om op kop te land? 50 keer, want die waarschijnlijkheid is ewekansig. Dit sê vir jou, die waarschijnlijkheid dat hy op een kop gaan val is 50% en die waarschijnlijkheid dat hy op stert gaan val is 50%. So hy moet die helft van die keer op kop val en die helft van die keer op stert val. En dan laat ek elke jaar die kinders coins flip en dan kom het baie nabij nou al vir die afgelopen, maar ek het nou nie meer graad 18, 19, nie, so het, toe ek het nog gehad het, het hulle elke jaar daar baie nabij uitgekom. Sê nou ek gooi dobbelsteen 620 keer. Hoeveel keer moet hy op die een land? 20 keer. Want ek het hom 120 keer gegooi. Die waarschijnlijkheid dat op die een gaan land is 1 uit 6, want dat is 6 kante. Met ander woorde, hy moet 'n 6de van die kere moet hy land op 1 en 'n 6de van die kere op 2. Sê nou jy jy is in 'n koma, iemand is in 'n koma en hulle word wakker. Wat is die kans dat hulle op 'n Dinsdag gaan wakker word? 1 uit 7. Is dit seker? Maar jy kan op 'n Dinsdag wakker word en jy kan nie op 'n Dinsdag wakker word nie. Dis nie, is dit nie soos 50% dan nie? Want jy kan op 'n Dinsdag wakker word of jy kan nie op 'n Dinsdag wakker word nie. Dis 50%. Stem hulle saam. Jy kan op 'n Dinsdag wakker word of jy kan nie op 'n Dinsdag wakker word nie. So is 50%. Want jy kan op 'n Dinsdag wakker word en of nie op 'n Dinsdag wakker word nie. Ja, so wat? Dis precies wat jy sê, is precies reg, ek probeer dit in mekaar maak. Die kans dat jy op 'n Dinsdag gaan wakker word, is verteenwoordig een dag van die week. Die kans dat jy nie op 'n Dinsdag gaan wakker word nie, is 6 van die ander 7 dae. So moet nie dink, dis 50-50 nie. Ok. So, ja, waarschijnlijkheid kan mys 'n bietjie so nou en dan die mekaar maak, maar ok, goed. Hopelik nie vir julle nie. Kom ons kyk na voorbeeld. Kom ons doen so maar voorbeeld uit julle boeken uit. Het iemand vir my 'n boek, want my foon word op die oomblik gebruik om 'n video te maak. Baie dank, jy is altyd so gaaf. Yes. Ons gaan kyk na oefening 1. En dan gaan sommer met jou 'n paar skryfwysies doen, he, wat hulle doen. So kom ons kyk na oefening 1 en ek gaan doen nommer D. Nommer D sê: 'n kas bevat 5 hemde, 3 denims, 3 pare denims. Is dit nou 3 denims of is dit nou 6 denims? Ek, dit is so precies wat ek wonder. Kom ons sê net 3 denims en 8 pare sokkies. Ok, so met ander woorde, 5 hemde, 3 denims en 8 sokkies. 5 hemde, 3 denims en 8 sokkies. Dis dalk, dit kom welke die Engels uit, het jy mos a pair of jeans. Nee, wat sê mens? Ja. Ek het 3 sokkies
Ja, maar kom ons sê, is sokkie is 'n paar. Hulle is soos pikke wyne wat vir ewig saam bly. Sokkies. Nou vra hulle vir jou. Ja, want al die vrae gaan oor 'n paar sokkies. So, kom ons sê die sokkies is 'n eenheid. Nou vra hulle vir jou, wat is die waarskynlikheid om okay, so waarskynlikheid skryf mens so. Wat is die waarskynlikheid om willekeurig een paar sokkies te kies? So, by die eerste vraagie gaan hulle vir jou vra die P staan vir probability. Wat is die waarskynlikheid om 'n paar sokkies te trek? Okay, so hoeveel items het ek? 6. 10. Wat? 16. En hoeveel sokkies het ek? 8. So die kans is 8 uit 16. Daar's 8 van die items wat voldoen aan my vereiste en die totaal is 16. So met ander woorde, dit lyk vir my is 'n half of jy kan ook skryf 50% of 0,5 of net soos wat jy wil. Okay, die volgende vraagie sê, wat is die waarskynlikheid om willekeurig 'n hemp of 'n paar denims te kies? Nou, is hier 'n sekere skryfwyse. Nommer 2 vra, die kans vir 'n hemp of het hulle gesê sokkies? 'N hemp of denim. Nou, hierdie story wat jy hier het, beteken of. Of. Dit is die skrywyse vir of. So, sê net gou vir my, as ek nou kan trek uit 'n hemp of 'n denim, gaan het makliker wees om een van die twee items te trek as wat ek net 'n denim mag trek. Wat gaan die makliks wees? Om net 'n denim te mag trek of om 'n hemp of 'n denim te mag trek? Hemp of 'n denim, definitief. Hoekom? Want ons meer. So, hoe gaan ek hierdie die kans kry vir hemp of denim? Sy gaan so, wat beteken dit? Jy plus dit by mekaar. Ok? So, jy sê dit by mekaar, hemp of denim, en dis hoekom ek vir jou sê, hierdie of is 'n houer wat alles bevat. Met ander woorde, dit bevat al die hemde en al die denims, maar dit sal hulle later sien hoekom ek nou dit so skryf, wanneer ons daar uitkom. Dis 'n houer wat alles bevat, so dit bevat al die hemde en al die denims. Met ander woorde, jy gaan sê 5 plus die 3 uit 16. En dit lyk vir my is ook 'n half. Goed. Nou vra hulle vir jou, wat is die waarskynlikheid om nie 'n paar denims te kies nie? So die derde vraag gevra, die kans om nie 'n denim te kies nie. So hy kry so 'n streepie by. Dit beteken nie denim nie. Help gou, wat gaan dit gelyk is aan? Ek mag nie denim trek. Hoeveel items bly oor? Is al die ander items, met ander woorde, op 16 al die ander items. Met ander woorde 5 hemde en 8 sokkies. Dit is 13 uit 16. Maar sê nou jy het 'n hele klerekas vol. Nou gaan jy hierso met plus en plus en plus en plus en plus. Wat is makliker? Trek af. As ek vir jou sê die kans op dat dit gaan reën is 40%. Wat is die kans dat dit nie gaan reën nie? 60%. So jy kan sê die kans of wat hier ook gebeur is, die kans om nie
Daai beteken, het jy vir jou bygeskryf nie. Die kans om nie 'n denim te trek nie, is 1. Want jy gaan iets trek. So die kans om iets te trek is 100%. So vat die totaal 1 of 16 op 16. En trek af die kans vir 'n denim. 3 op 16. En daar kry ons weer 13 op 16. So jy kan vir jou hierso iets in die algemeen neerskryf. Die kans om nie 'n denim te trek nie is gelyk aan 1 minus die kans om 'n denim te trek. Goed. Nou vra hulle by jou by vraag 4. Indien jy aanvaar dat jy klaar 'n paar sokkies gekies het en dit aangetrek het, wat sal nou die waarskynlikheid wees om 'n hemp te kies? Wat sal die kans wees om nou 'n hemp te kies? Jy het nou 'n paar sokkies getrek en jy het dit aangetrek. So wat sal nou die kans nou wees vir 'n hemp? Hoeveel hemde is oor? 5. Hoeveel items is oor? 15. So dit sal wees 5 uit 15 wat gelyk is aan 'n derde. Hier kom 'n vraagie 5 wat ek vir jou gaan byskryf. Wat is die kans om 'n hemp en denim met een slag te trek? Vriende, is daar 'n item wat 'n hemp en 'n denim gelyktydig is? Nee. So tensy daar 'n hen min is. Het ons 'n jumpsuit hierin? Nee. Ons het nie 'n jumpsuit nie. Is daar 'n kans dat jy 'n item gaan trek wat 'n hemp en 'n denim gelyktydig is? Nee. Eindelijk al, jy sê, klink vir jou of ek regtig stupid is, ek wil net vir jou die skryfwyse gee. Hemp en denim. So hierdie storie hier beteken en hoe onthou jy dit? En of sny. Jy laat se verstaan hoekom ek sny ook vir jou daar sou skryf. Snyding, daar is oorvreding. Sê nou ons laat vir julle paais bestel en die keuse is hoender of beef, dan kyker ons daarom vir groente ook. Jy kan kies tussen 'n hoender, met ander woorde 'n vegetarian, of 'n beef ene. Gaan daar kinders van julle wees wat al twee eet? Ja, daar gaan definitief kinders wees wat al twee gaan eet. Is iemand teen hoender? Niemand. Is iemand teen beef? Niemand. Byvoorbeeld, almal van julle gaan hoender. Dit gaan fyn wees. Jy gaan kan kies hoender of beef. Dit gaan glad nie met jou saak maak nie. Maar sê nou ons sê julle was nie bang om nou julle hande op te steek nie, dan sal daar definitief kinders wees wat net hoender eet. Stem julle saam? En dan sal kinders wees wat net beef wil hê. Maar dan gaan kinders wees wat sê ek maak dit maak nie saak nie. Ek kan enige een van die twee vat. Kan julle sien dat daar nou 'n snyding gaan wees? Daar gaan kinders wees wat daar's 'n oorvleeling tussen die hoender en die beef. OK, en dit is waar ons nou graag wil uitkom in graad 10, maar ek gaan nou nie die waar so vinnig voor die pere span nie. Kom ons kyk net gou na kaarte. Hier nommer G. So, by the way, hierdie storie gaan wees 0 uit 16. Hier is nie 'n item wat 'n jean en
'n hemp is nie. Daar is nie so 'n hemp nie. Jy kan hom nie gelyktydig trek nie. Jy moet trek of 'n jean of 'n denim. Daar is nie 'n hemp nie. OK. Kom ons kyk na nommer G. Kaarte. Hulle sê 'n kaart word uit 'n pak van 52 kaarte getrek. Bepaal die waarskynlikheid om die volgende te trek. OK, so jy het nou hierso, dis baie snaaks in Afrikaans, 'n hart of 'n boer van klawers. 'N Boer is Jack. 'N Aas of skoppens. Ek weet nie wat hierdie goedjies alles is nie. Kom ons ding net gou daaroor. So met kaarte het jy die volgende voorbeeld. Jy het 52 kaarte. Skryf dalk net gou vir jou hierso 'n opsomming. As ek 52 kaarte het, hoeveel is swart? Mooi, 26. Hoeveel is rooi? Ook 26. Hoeveel kaarte is dan het jy ook byvoorbeeld 13 klawers, 13 diamante, 13 harte en 13 skoppens. Skoppens is daai shovel story. Daai ouetjie. Dink ek. OK, en dan het jy verder prentjiekaarte. Jack, Queen, King. Vier Jack, vier Queen en vier Kings. OK, kom ons kyk of ek kan ons vragies beantwoord. Hulle vra by die eerste vragie: wat is die kans om 'n hart te trek? So met ander woorde, wat is die kans, the probability vir 'n hart? Hoeveel harte is daar? 13. Daar is 'n eis van hart. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jack, Queen, King. So 13. Lyk vir my 13 uit 52. En dit is ook 'n kwart. Wat interessant is dat dit 'n kwart is. Hoekom? Want jy kon nou ook getrek het 'n hart of 'n klawer of 'n skoppens of 'n diamant. So daar's 1 uit 4 kans eintlik, of 13 uit 52, kan jy sien, is eintlik oulik, alles maak sin. OK, dit was vraagie 1, vraag 2 vra 'n boer: wat is die kans om 'n jack en 'n klawer? Met ander woorde, watch hom nou. Hierdie sal wees jack en klawer. Wat is die kans om 'n jack te trek en 'n klawer? Gaan ek dink net hoeveel jack is daar, hoeveel jacks is daar wat klawers is? Dit is dit, dis dit. 'N Jack van klawers is 'n jack. Is op die kaart, hy's dis 'n jack en daar's twee voorwaardes en hy's ook klawers. So dit is eintlik maar die snyding tussen jacks en die snyding tussen klawers. Ja. Hoeveel jacks van klawers is daar? Net 1. Kyk gou wat nog interessant is. Jy kon nou hierdie op 'n boomdiagram geteken het. So, jy kon nou gesê het op die eerste trekking, jy hoef nou nie regtig hierdie te weet nie, kon jy 1 van 13 kaarte getrek het. Met ander woorde 1 2 3 4 5 6 7 hierdie opsies was 13. 1, 2, 3, 4, 5 tot by King.
skip a few. So hierdie opties was geweest 13. Dan kon jy nou die volgende optie getrek het. My eerste optie was Jack. Die volgende ene is om te specificeer watter type kaart jy gaan trek. So hier by elkeen van hierdies kon ek 4 gehad het. Stem hulle saam. Hier by die, en dan skip a few, tot hier so by die laaste ene, sou daar ook 4 gewees het. Jy kon getrek het 'n hart, of 'n skoppens, of 'n diamant, of 'n klaver. En nog 4 opsies, so hier so sou nog 4 opsies van elkeen gewees het. Kan julle sien, dat as hier 13 opsies is, en hier is 4 van hulle elkeen, dan kom ons op die ouende uit by die 52 opties, want 13 maal die 4 gaan weer vir jou gee 52 moontlike opties. So vir die 1 was al 4 opties, vir die 2 was al 4 opties, tot by die king was al ook 4 opties. So 13 maal 52, waarvan die jack hierso, die jack 2, 3, 4, Jack van Klaver. Hier op jou uitkomste sal jy 'n Jack van Klaver. Gaan net 1 van daai opsies wees. So 1 van die 52 opsies gaan wees 'n Jack van Klaver. So as ek sê hierdie kans vir Jack en Klaver is 1 op 52, kon ek net sowel gesê dis die kans vir Jack maal die kans vir Klaver, maar moenie nou daar stres nie. Okay, kom ons kyk nou nog. Nommer 3, ek gee sommer net vir 'n bietjie agtergrond nou. 'n Ys. Wat is die kans om 'n ys te trek? So die kans vir 'n ys. Hoeveel ys is in die pak? 4. Van hoeveel? Wat ook gelyk is aan 'n 13de. Wat heeltemal sin maak, want ek kon getrek het 'n ys of 'n 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Jack, Queen, King. So 1 van die 13. Ok. Nommer 4 vra hulle vir jou 'n koning of 'n koningin. So die kans vir 'n koning of 'n koningin. Hoeveel konings is in die pak? 4. Hoeveel koninginne is in die pak? Ook 4 uit 52. En dit lyk vir my is gelyk aan 8 uit 52. Wat nou moet wees 2 uit 13. Want ek kon 2 moontlike van die soorte getrek het, 'n koning of 'n koningin. So daar was 2 moontlikes van die 13. En nommer 5. Nie 'n hart of 'n skoppens nie. So ek mag nou nie 'n hart trek nie of ek mag nie 'n skoppens trek nie. Wat bly oor? Diamante en klawers. OK, so die kans vir hart of skoppens nie. Ek mag nie een van daai twee trek nie. Nie 'n hart of 'n skoppens nie gaan gelyk wees aan, wel dan mag ek die res trek. Daar's 13 diamonds en daar is nog 13 klawers oor. Uit 52 is gelyk aan weer eens 'n half. Of jy kon net gesê het, vat nou al die kaarte en verwyder vir harte en skoppens, dan sou daar ook 26 oorgebly het. Ja. OK. So kom ons kyk gou na ietsie wat dalk makliker is. Kom ons kyk vinnig na of wat ek hele ding voor kan uitteken. Sê nou ek flip 'n coin. Dan gaan ek hierso kan kop of stert. Daar gaan ek ook kan kop of stert en kop of stert. So as ek 2 keer 'n muntstuk flip, dan gaan my uitkomste wees ek kan 2 koppe geflip het. Of ek kan 'n kop en 'n stert, of eers 'n stert en 'n kop, of 'n stert en 'n stert. Met ander woorde, daar's 4 opsies. En dis ewe maklik of die kans om elkeen van hierdie opsies te flip
is precies hetzelfde, want het is even kansig. Dat is misschien een voordeel voor een kop of een voordeel voor een staart. Zo so met andere woorden, die optie gaan wees, een kwart en een kwart en een kwart en een kwart. Wat is die kans om een kop te flip? Ja, net op, as ek een min stuk flip, wat is die kans om een kop te krijgen? Een half. En dan moet die ander half wees vir die staart. Selfde hier, half, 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 half. So as ek met een half en een half bij een kwart moet uitkom, wat moet ik met die twee halves doen om bij een kwart uit te komen? Jy moet hulle met mekaar maal. So ek kan sê, die kans vir kop en kop gaan gelijk wees aan een kwart maal, ach dammit, een half maal een half wat gelijk moet wees aan een kwart. So dis diezelfde wat ik hier boven gedoen het. Ik ga nou weer terug gaan naar hierdie toe. Als ik wil kijken wat is die kans voor jack en klavers, moet ik gaan kijken wat is die kans voor jack. Oké, okay, hier zo. 1 uit 13. Wat is die kans voor klavers? Wel, 1 uit 4, want ons 4 soorten. So die kans dat ik een jack en een klaver gaan trekken, moet wees 'n 13e maal 'n kwart, wat 1 op 52 is. En als ik al hierdie opties gaan uitskryf, gaan ek 52 moontlike opties kry, waarvan die jack en klavers 1 van die 52 was. Ok? Goed. Maar jy hoef nou dit te weet nie. Dit kom nou in graad 11 eindelijk eerst by onafhankelijk en nie onafhankelijk en sieke type goedjes in. Dis dit. Ok, waarschijnlijk is het toch ons lekker? Interessant.